Goeiedag vriende en baie welkom by ons vijfde familie gesprek aanbieding. Ons is bezig om met die 10 themas van die wiel te werk en vandag is ons by thema 3. Thema 3 is een van die praktische themas wat met gelowiges gebeur wanneer hulle met God versoen is. En wanneer mens met God versoen is, word jy een mens wat dankbaar is tot eer van die Here. En dit bring ons dan nou by die volgende, die derde groot thema in ons wiel, wat een van die subthema's is van die groter familiegesprek. Daar sal jy sien, thema 3 gaan oor dat ons as kinders van die Here wat met God versoen is, en dankbaar is oor ons versoening, dat ons ook met mense in 'n nuwe verhouding tree. Dit bring ons dan nou ook by die volgende themaatjie in aanbieding. In 1 Johannes 2 en 1 Johannes 3 is die Here baie duidelik daaroor dat ons eintlik in ons verhouding met God self onlosmakelik verbind is aan 'n liefdesverhouding met mense. Die teks stel dit baie sterk en sê dat sal eintlik baie vreemd wees as ons bely dat ons God liefhet en mense haat of met mense gedurig ontevrede is en met hulle wil beklei en met hulle wil raas en erg krities op hulle is. Dis baie vreemd wees as ons bely dat ons God liefhet en mense haat. Ons is, wanneer ons met God versoen is, ook onlosmakelik in 'n liefdesverhouding met mense verbind. Jesus som het baie mooi op wanneer hy Matteus 22 sê dat jy die Here jou God moet lief hê met alles wat jy het, maar ook jou naaste soos jouself. Die teks in 1 Johannes 2 stel dit baie sterk en sê dat dis eintlik onversoenbaar en onmoontlik en onhoudbaar as ons bely dat ons God liefhet en mense haat. Want mense kry in ons versoende verhouding met God kry vir ons werklik nuwe betekenis. Ons sien mense anders as wat ons hulle gesien het voordat ons met God in 'n lewende verhouding getree het. Want God wil ons bevry en bevry ons inderdaad van vooroordele en aan 'n gebrek aan waagmoed om met mense in 'n oop en eerlike verhouding te tree. Dit is natuurlik, vriende, glad nie onnatuurlik om wel vriende te selekteer nie. Dit is nie sonde of verkeerd om vriendekringe te hê nie. Inteendeel, dit is baie belangrik om mense naby aan jou toe te laat en 'n iemand vir iemand op 'n persoonlike vlak te wees. Slim mense sê, mense baie keer tussen 2 en 5 baie besondere vriende wat 'n wesenlike invloed op jou het en is belangrik om sulke vriende te hê. Maar God laat ons egter nie ten ander kies oor alle mense. Want op die ouene kyk ons dan deur sy oë na ander mense en sien hulle as skepsels van God wat 'n stuk respek en deernis en omgee vir alle mense by ons aanwakker en die Here wil hê ons moet ons daarin oefen. Die Here leer ons ook om grense oor te steek en die verskeidenheid van mense eintlik as 'n wins te sien, nie as 'n bedreiging nie. Daar is sulke mooi stories wat ons in die Bybel kry oor die oorsteek van grense. Een van die meer bekende stories is mos die barmhartige Samaritaan, waar hy eintlik vertel dat ons ook die roeping het om grense oor te steek, ook na mense wat vir ons aanvanklik vreemd is. En die dryfveer om hierdie grense oor te steek is ons versoendheid met God. Ons versoendheid met God dryf ons eintlik daartoe om met ander mense in eerlike en oop verhoudings te tree. Ons word eintlik kelners van die versoening. Daar is altyd by ons 'n begeerte om met mense, ook vreemde mense, in 'n versoeningsverhouding te leef, waar ons sonder vooroordele betekenisvol met mense omgaan. Ons word in 'n sekere sin saaiers van God se genade, wat ons teenoor alle mense deur God geroep is om dit te gaan leef. In 'n gemeentelike opset, vriende, is ons 'n klomp verskillende mense wat verskillende agtergronde het. Maar 'n gemeente is 'n familie van God wat werklik omgee. Dit is 'n familie wat altyd inklusief dink oor gemeente wees. 'N gemeente is nie net 'n eksklusiewe groepie mense nie. Ons kan amper 'n beeld gebruik van dat 'n gemeente is 'n groep mense wat met 'n stippe lyn omlyn word, waar daar altyd die moontlikheid is om uit en in te beweeg en deel te wees daarvan. 'N gemeente het nie 'n spesifieke identiteit
wat hulle eintlik anders as kinders van die Here definieer nie. Ons is kinders van die Here of nie kinders van die Here nie. En 'n gemeente is mense wat die Here liefgekry het en wat vir ander mense lief is. In 'n gemeente probeer altyd ook onderskei tussen wat is wesenlik van belang en wat is wel wesenlik van belang. En dit vra 'n stuk wysheid by God om te verstaan wat maak regtig saak. En wat is eintlik goeders wat nie so belangrik nie? As ek in 'n voorbeeld dink, dan sal mens kon sê hoeveel stoele in die kerk ingedra moet wees, watter tipe musiek moet ons noodwendig nou gebruik al dan nou nie, en dan op die ouene daar teenoor sal mens sê wat meer tot die wesenlike behoort is om te sê om met die woord besig te wees en om met ander mense in 'n verantwoordelike verhouding om te gaan, om respek en deernis te leef, om jou gawes tot diens van God te stel, is baie meer te maak met die wesenlike van 'n gemeente. Ag, vroeër jare het ons plek een bietjie vasgeloop in sake wat eintlik regtig nie met die wesenlike van kerkwees te maak gehad het nie. Sekere tradisionele sake was vir ons baie belangrik. Tradisie is nooit verkeerd of sleg nie, maar mens moet heeltyd vir jouself afvra, is dit nou regtig? Dit wat ek nou mee besig is, is dit regtig deel van die wesenlike van God se kerk aan wie ons behoort? En binne gemeente is daar altyd twee kernfunksies as ons na Matteus 28 gaan kyk. Die einde van die hoofstuk stuur Jesus sy disippels uit en hy sê, ouens, julle moet die mense nou gaan leer oor wie ek as seun van God is, maar julle moet op die ouene, as hulle tot bekering kom, moet julle hulle help en hulle toerus, maar jy moet ook vir hulle leer, hulle is gestuurde mense. Hulle moet terwille van die nie lidmate, moet hulle ook gaan leef. So met ander woorde, daar is altyd binne gemeente 'n toerusting en 'n versorgingsfunksie, maar daai toerusting en versorgingsfunksie sy primêre doel is om mense toe te rus om te gaan leef ter wille van die wat nie deel is van die gemeente nie. Die kerk is seker een van die min organisasies of groepe mense wat hulle leef ter wille van die wat nog nie deel daarvan is nie. Dit is 'n wonderlike roeping wat die Here vir elke kind van die Here gee om 'n sendeling en 'n disipel te wees wat die evangelie van versoening gaan leef en gaan uitdra aan die wat die Here nog nie ken nie. Maar ons identiteit wat ons in God gevind het deur Jesus Christus is eintlik 'n proses en 'n nuwe posisie wat ons inneem waarin God nou vir ons bepaal hoe ons kies en wat vir ons belangrik is, want ons weeg nou nie meer met ons eie skaal nie. Ons meet ook nie meer met ons eie maatband nie. Ons kies ook nie meer op grond van ons eie voorkeure en keuses nie. Ons kyk nou met ander oë omdat ons aan God behoort. Ons luister met ander ore omdat die Heilige Gees ons leer. Ons praat met 'n nuwe tong omdat Jesus ons leermeester is en ons leer hoe om te praat en te sê. Want vriende, God bepaal nou ons keuses, want ons is nou bedienaars van die versoening. Ons is nie bedienaars van ons eie agenda nie. Ons is nie bedienaars van ons eie voorregte nie. Ons is bedienaars van die versoening wat God met ons bewerk het deur Jesus Christus en deur die Heilige Gees. Ons word nou mense wat hierdie goeie nuus oorvertel en uitvertel aan ander mense. En as ons na die prentjie kyk, vriende, is daar 'n vraag wat ons seker maar vir ons kan vra. Is daar nie dalk iets wat ek of jy persoonlik moet afgee of offer, wat dalk in die pad staan daarvan dat ek nie sommer net onder leiding van die Gees van God lief wil wees vir ander mense nie? Hoe praat ons soms oor ander mense, ook mense wat in ander kulture leef? Hoe dink ons soms oor mense wat in 'n ander sosiale status as ons is? So vriende, ek dink die Here wil ons regtig, wanneer ons met God versoen is, wil die Here ons regtig lei om lief te wees vir alle ander mense. Om goeie vriendekringe te hê, om mense naby jou toe te laat wat vir jou ook mentors is, dis 'n goeie ding. Maar wanneer ons dan mense in die algemeen kyk, dan wil die Here hê ons moet met sy oë na hulle kyk en sy oë word vertel oor hoe sy oë kyk in Johannes 3:16 waar hy sê, want God het die wêreld so lief gehad. God het alle mense so lief gehad. Die Here Jesus kom bevestig dit in die moeilike vraag wat die fariseer hom probeer vasdruk het om te sê, sê nou vir ons, wie is nou ons naaste? Wie is nou die, wat is die belangrikste gebod? En sê die Here Jesus, dis om God terug lief te hê. Hy wat jou eerste lief gehad het, om hom terug lief te hê, en dan net so belangrik, om met ander mense, jou naaste, werklik lief te hê,
om hulle met respect en deernis te behandel, want hulle allemaal is soos jy, ook een skepsel van God. Mag die Heere vir jou en my in ons diverse samenleving, in ons land met baie tale en kulture, dat die Heere deur sy gees vir ons lei, om iemand vir iemand te wees, maar daar die iemand wat ons sal wees, die een sal wees wat God ons gemaakt het om te wees, dat is op Godse terme, op Godse waardes, in Godse manier, ons leven sal aanpak as het gaan oor ons verhouding met ander mense. In ons volgende aanbieding, in die sesde aanbieding, gaan my collega Jan, gaan hy sê bykie saam met ons dink oor die kerk as een missionale gemeente, hy gaan dit vir ons bykie verduidelik, dit gaan bykie te make he, met ons roeping as kerk terwille van een samenleving en terwille van een breer gemeenskap. Nou wens ek my vrede vir u toe, die vrede van die Heere mag het van die harte besit neem, en mag jy op die ouwe ook die nieuwe geleenthede wat God vir u gee, dit raak sien, dat ons met alle andere mense in beter verhouding sal leef, dat ons tans leef. Amen.